Jesaja 42 vers 1 tot 9. Hier is 'n heenwysing na Christus. Dit praat van die dienaar van God en dan beskryf dit die dienaar en hoe God hierdie dienaar in plek gaan sit ten spyte van dit wat om hom gaan gebeur. Hy het nie nodig om hard te praat en uit te skree nie. Hy gaan geknak word soos 'n riet. En dan sê dit hierdie interessante ding vir ons in vers 6. En dit maak ons van toepassing op ons eie lewe vandag. Ek is die Here, omdat ek getrou is aan my verbond. Ek het jou geroep. Ek hou jou vas. Ek beskerm jou en ek maak jou my verbond met my volk, my lig vir die nasies. Mag God ons vandag ook nog so gebruik. Mag hy getrou wees in ons lewe. Hy wat ons geroep het. Mag hy ons vashou vir my en vir jou. Mag hy ons beskerm en mag hy ons deel maak van sy verbond, sodat ons 'n lig vir die nasies kan wees.